nou nog aan bellen, maar sê hulle, ga julle my kind asseblief vir 'n jaar lank kan toesluit. Dit werk nie. Maar ons mind focus is om te kyk om daai persoon te reconcilieer met die samelewing. En wanneer ons hom reconcilieer met die samelewing, moet ons vir hom ander plekke gee waar hy verstaan fisies kan sê, okay, maar nou het ek weer 'n kans. Dus baie van hierdie ouens voel ek het niks om te verloor nie. En dan relax hy. So skielik nou gee ons vir hom iets terug en hy sê, okay, maar ek is daarom besig om te leer.